Johannes veg teen drie dwalinge. Die eerste is dat dit net oor jou siel gaan. Dat al wat belangrik is, is gaan jou siel hemel toe as jy doodgaan. Wat jy op aarde doen is nie belangrik nie. Die tweede is dat Jesus God is, maar nie regtig mens geword het nie. Derde is dat Jesus 'n goeie mens was, maar dat hy nie regtig God was nie. Nou is dit wonderlik om te hoor hoekom doen hy dit. Ons het hom gehoor, ons het hom gesien. Ware mens, ware God. God in mense liggaam. En ons verkondig hom. Hoekom? Nie sodat julle siele kan hemel toe gaan nie. Ons verkondig hom sodat julle kan deel hê aan die gemeenskap. Verkondig hom sodat julle deel kan hê van verhoudings, sodat julle met ons kan deel wees en van God kan deel wees. Kerk. Kerk is 'n gemeenskap wat vir die wêreld wys hoe dit lyk as God in beheer is. En dis die doel. En Johannes skrywe dat dit maak my blydskap volkome. As julle in Jesus kan glo as ware God, as ware mens, en deel word van die gemeenskap van Jesus se mense saam met die drie-enige God, sodat julle julle geloof kan lewe. As julle doodgaan, gaan julle hemel toe. As julle nie doodgaan nie, gaan julle hemel bring waar julle is. En julle doen dit saam met ander mense waar julle verhoudings ervaar, waar julle liefde ervaar. Dis die doel. Dis geloof. Dit veroorsaak blydskap. Dit maak Johannes bly. Ervaar ek en jy daardie gemeenskap? Gemeenskap met mense, gemeenskap met God. Een wees. Verhoudinge. Nou. As ek eendag doodgaan, gaan ek dit verseker beleef. Maar voor ek doodgaan, ervaar ek dit nou. Fokus ek daarop. Is dit waar ek my vreugde vind? Hoe sorg ek en jy dat ons gemeenskap beleef? Here God, dankie dat U die ware God is en ware mens is. Dankie dat ons fisiese lewe voor ons dood vir U belangrik is. Dankie dat die doel van ons geloof juis is om nou al gemeenskap te beleef met mekaar en met U, sodat ons blydskap volkome kan wees. Leer my, wys my, help my om vandag in verhoudinge te lewe. Amen.